Wel, da, als nou wat nog 'n entiteit, wat moet ons wat entiteit of CCC? Ook dit is goed duidelik, want baie mense betuidelik, maar ek dink jy almal verstaan nie. Ons was mos die CCC, die Cape Coloured Congress, reg? Toe verander ons ons naam na die NCC, National Coloured Congress, want albei was nou nasionaal vir almal teenwoordig, verstaan? Reg, nou toe ons ons naam register, toe was alles reg. NCC, National Coloured Congress, everything was accepted, nothing was said. And when we paid our fees required to register for the national elections, only then we were notified there's another NCC, National Coalition Congress or something is the name, and they have the same acronym NCC. Hulle het dieselfde naam, NCC. So ons kan nie nou die naam gebruik NCC nie, want dit sal klaar gebruik deur 'n nog 'n party, verstaan? So wat ons nou gemaak het, ons het nou ons CCC gebruik vir mense om te vote, want so mense ken vir ons nog as die CCC en so mense ken ons as die NCC. So as eintlik 'n blessing in disguise, because kyk, sien julle, National Coloured Congress, daar is die beige, daar is die beige, daar is die rainbow, en as hulle langs aan sien, CCC, en dan langs aan maak jy jou X. Nou as jy daar 'n X maak, moet jy hom binne in die blok maak, jy moet hom nie oor die blok maak nie. Understand? Moenie jou ballot spoil nie. So wees versigtig as jy 'n X maak, want enige iets sê hulle is 'n spoil ballot. So ons gaan vote van National Coloured Congress, CCC, as een party mense. Dis nie twee partye nie, dis ons, die NCC. So so mense ken ons as die CCC, en so mense ken ons as die NCC. So we're twice as nice. So moenie waar nie, 'n spesiale party wat jy stem, dis vir Father Adams in die National Coloured Congress wat jy gaan stem, maar ons gaan wys CCC, Coloured Child Congress op die ballot paper. So ek hoop julle verstaan. En baie dankie. En soos ek gesê het, we're so good, we're twice as nice.